Hierdie Sondag, die 14e Maart, begin ons met een nieuwe reeks bij ons aandiens. Vir 3 weke lang wil ons met jou praat oor what, how, why. En die basis van dit is die purpose achter dit wat ons doen. So, vir die volgende 3 weke, eerstens praat ons oor die doel achter kerk of geloof, en dan die doel achter jou beroep of jou loopbaan wat jy swat, en dan laastens praat ons ook oor verhouding. So, ons sien jou vir die volgende 3 weke hier by Doxa Die Wonderboom met ons amazing reeks. Sondagaande 6:00.